Maar geweet, Annetjie Tjaafen is nou oukie. Is het? Ach, Boeta, hy is net een vriend. Een lekker dik pel, ne? En wie is die vriend? Artappelhaasbroek, ma. Is nie. Sy naam is Callie. Ja, hy is effens groot. Hy is een fucking lorry. Pritsie! Carolus, het jy gehoor wat hy sê? Maar daarom is hy nie soos jou vriende nie. Die een draal lipliner en die ander is so traag, hy sal enige pregnant vrou moet trouw. Jy, Carolus, loop, kyk, ek kry het! Die aartappel is so dik, hulle kar uit rekmerke. Tuna, eet klaar. Dat ek julle haakskeende kan sien. Maar ek wil nie stories hoor nie. Ek jy mannetjie, jy is op dun ys.